Die pad wat ons ry is nou 'n agterpad, maar hy was daai jare was dit die hoofpad voor die N10 en die ander teerpaaie omgebou is. So ons gaan hierdie ou hoofpad vandag ry. Want vanmiddag wag daar 'n cricketwedstryd vir ons naby Springfontein. Weg agterpaai. Woensdag aande om 8. Die res van die tyd gaan ons maar hier rondom die Gariepdam en Koelsberg spandeer, so tussen Nguni beeste en diep zen wees op 'n stoep iewers. Ja, ek sien geweldig uit.